Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die woord, dankie Here dat ons vanoggend weer ons Bybels kan oopmaak en Here kan leer, kan lees. Here kan inneem dit wat U vir ons wil sê. En Here, op hierdie belangrike onderwerp waarop ons die laaste paar weke stilgestaan het, kom vra ek Here dat U die oortuigwerk sal doen deur die Heilige Gees, dat U die seun se beeld, die Here Jesus Christus in ons lewe, al meer na voorskyn sal bring. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Okay, so ons is besig met hierdie reeks, wat gaan oor internet vir Christene, en sommer net heeltemal 'n gedagte wat niks met niks te doen het nie, oor 43 dae is dit Kersfees, net dat jy weet, dit kan vir jou goeie nuus of slegte nuus wees, maar kan jy glo die jaar het gevlieg? Toe ek kyk hoe ver ons is al met hierdie reeks, ons is by die 5de deel, toets 4 van hierdie reeks, toe dink ek, hierdie jaar het jy in wit blits net gevlieg, so en as ons weer kyk, is hierdie jaar om, en ek hoop jy beleef hierdie reeks, is 'n goeie reeks, hierdie internet vir Christene, vir die van julle wat die eerste keer hier is, of onlangs ingeskakel het, hierdie reeks het iets het te doen met hoe Christene, die Engelse woord is, moet engage met die internet, hoe Christene behoort om te gaan met die internet, en vriende, en ek dink ons herhaal dit elke week, dat hoe ek die internet gebruik, kan nie anders wees as hoe ek my verhouding met die Here uitleef nie. Die manier hoe ek my verhouding met die Here uitleef, moet dieselfde wees hier by die kerk op 'n sonoggend, as môreoggend by die werk, as daar by die huis, en ook hoe ek die internet gebruik. En dis waar hierdie reeks gaan, en ek dink die onderliggende waarskuwing, wat ons die hele tyd het, ek weet nie wie van julle speel skaak nie. Nou ons het skaak gespeel, en daar's 'n tegniek wat jy noem lokaas, ek het al vir julle verduidelik, jy sit 'n stuk hier uit, en dan lyk dit asof jy die hopelose fout gemaak het, en dan maak hy sy stukke oop, en hy vat daai stuk, en dan steek jy die dolkie in, en jy sit hom in skaakmat. Dis nou julle predikant wat so praat, nee. Oké, okay, maar nou, dis baie keer wat die vyand doen. Die vyand gooi vir ons lokkas uit en hy gryp ons aan. En ons gaan later daaroor praat ook. Hy gryp ons en hy bind ons en ons kry skaam en hy bring skande en skaamte oor ons. En dis nie wat die Here wil hê nie. En dis hoekom Jesus ook vir sy disippels sê, Matteus 20 vers 16, wees dus so versigtig soos slange en opreg soos duiwe. Nou ons tematekst kry ons in Filippense 4 vers 8. Tiffany, as jy hom net vir ons kan opsit, dis ons tematekst en ek lees het graag saam met julle, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is waar ons vanoggend is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. Nou gaan ek julle vra, waarop moet ons gedagtes rig? Alles wat? Alles wat? Alles wat? Alles wat? Alles wat? En alles wat? Dis daarop moet ons gedagtes fokus. Ons kyk na toets 1, is dit waar? As dit nie waar is nie, behoort ek as kind van die Here nie eens daarmee om te gaan nie. Ek kan nie goed op my Facebook of op my WhatsApp sit as ek nie kan bevestig dat dit waar is nie. En ek dink dis waar ons baie keer, weet ek nie of dit waar is nie, dis mos die ou gesegde waarmee ons spot, hoorie, as dit op die internet is, moet dit waar wees. Nee, dit is nie noodwendig waar dit is. Die meeste van die goed daar is net, kan ek die Engelse woord gebruik? Junk. Dit is net gemors en ons moet filter. Maar dit bring ons by die tweede ene. Dit kan waar wees, maar is nie noodwendig edel nie. Nou, dis die vraag wat ek moet vra. Is hierdie ding edel? Is dit die koningskind behoort 'n sekere kode te hanteer? Julle sal onthou vir Prins William en die boemelaar met sy halfjack. En as jy nie weet nie, luister die vorige preke. 'n kind van die Here is 'n koningskind. Jy is 'n koningskind. Stamp net die ou langs aan en sê, jy is 'n koningskind. En jy is 'n koningskind. En dit beteken, daar is sekere goed wat by jou pas, en daar is sekere goed wat nie by jou pas nie. En die feit dat iets waar is, beteken nog steeds nie, ek behoor dit te deel nie. En dis waar ek 'n filter moet het. Ek moet myself vra, hoorie, is hierdie ding waar? Oké, dis waar. Nou die tweede vraag is, maar pas dit by my as koningskind? Behoort 'n koningskind hierdie goed te deel, op hierdie goed betrokke te wees? En julle, hier is nie net vir die internet nie, dis vir my hele lewe. Oké, nou kom ons by die grys areas. Laas week het ons gesê, want sien, dit wat nie waar of edel is nie, daarby van bly weg. Maar nou is al goed in grys area, soos die vraag is dit reg? En vanoggend kom ons by, is dit rein? Is dit rein? Nou gaan ek 'n vers vir julle lees in 1 Korintiërs 5 vanaf vers 6, waar Paulus met die Korinte raas,
Nou, sommer so vinnig 'n bietjie agtergrond gee. Paulus het 'n eerste brief vir die Korinte geskryf. Dis nie die boek wat ek en jy nou na kyk nie. Daar was 'n brief voor dit geskryf, maar die brief het verlore geraak. Ons weet nie waar dit is nie. Ons het dit nooit opgespoor nie, maar ons sien in die brief verwys hy na die vorige briewe wat hy geskryf het. En dit klink vir my hy het baie geraas. Hy raas in 1 Korintiërs baie met die gemeente, maar klink my het nog meer geraas in die vorige brief. En dit het gevolg gehad dat die mense half en half hom laat weet het, maar wie is jy, Paulus? Jy is dan nie eens regtig 'n apostel nie. En in hierdie brief verdedig hy sy apostelskap en sê ek is 'n apostel, Christus het persoonlik aan my verskyn, en dan gaan hy aan en hy raas met hierdie gemeente, want hierdie gemeente se koppe het regtig uitgehaak. Hierdie gemeente het so in die wêreld ingegaan en so deelgeneem in die wêreld, was so vuil en onheilig, dat Paulus nodig gehad het om hierdie brief hulle te skryf en al die regstellings te maak. En ons is in die middel, hier in vers 6 van hierdie regstellings wat hy maak, en hy sê in vers 6, julle selfverheffing is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg deurtrek nie? Verwyder dan die ou suurdeeg, sodat julle nuwe ongesuurde deeg kan wees, en dit is julle ook werklik. Ons paaslam is immers geslag, dit is Christus. Laat ons dan fees vier nie met die ou suurdeeg of met die suurdeeg van ons sedelikheid en ander sonde nie, maar met ongesuurde brood van reinheid en waarheid. Nou verwys hy na die vorige brief. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan in ons sedelikheid, wat in ons sedelikheid leef nie. Waar is Chris vanoggend se versie? Daarmee het ek glad nie die onsedelikes of die geldgieriges of bedrieërs of afgodsdienaars van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy, sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het, was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat sedelik of geldgierig of afgodsdienaar of kwaadprater of dronkaard of bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eens praat nie. So hy verwys hier na mense in die gemeente. Nou, per slot van rekening, is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal self oor hulle oordeel, maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Nou, okay. Voor ek by die preek kom, wil ek dalk net 'n kantlyn nota maak. Baie keer hoor ons, ja, maar ons mag nie oordeel nie. En vriende, ons mag nie oordeel nie. Maar wat Paulus hier sê is, luister, ek moet tog 'n oordeel kan vel om te sê 'n ou leef op die pad of hy leef nie op die pad nie. En wat Paulus hier sê is, ek moet kyk en ek moet versigtig wees. Want as my broer in allerlei nou gemors lewe en ek spreek hom nie aan daaroor nie, dan moet ek selfs nie saam met hom gaan eet nie. Ek moet wegbly van hom af, want net die feit dat ek langs hom staan en saam met hom eet en saam met hom kuier, sê vir die gemeenskap ek keer goed wat hy doen. Nou okay, so dis nou die teks, wil net sommer so 'n paar stukkies daarop. Ek dink die gedagte van die suurdeeg, jy moet jou reinig van al die ou suurdeeg, die onsedelikheid, die onreinheid, en ek moet dat Christus wat die nuwe wat my ongesuur maak, hy is die paaslam, hy het my al die sonde uit my lewe uitgehaal. Nou daar's die gedagte waarop ek vanoggend wil stil staan. Nou ek het laasweek het ek veral nou hier gehad wat 'n prokureur is. Vanoggend het ek vir Hubby. Hubby, wil jy nie net voor by my kom staan nie? En die van julle wat sy gedagtes nou gedink het aan 'n beetle, dit is sy trademark. En dit is my naam. Hallo Hubby, ek dink hy's aan, is hy aan, is hy groen? Toets 1, 2. Ah, hy's aan. Ok, Hubby, vertel net eers vir ons gou, wat doen jy vir 'n lewe? Ek is 'n programmer, enigste ordentlike woord daarvoor, jammer is Engels. Maar ja, skryf programme. Ok, nou ek en Hubby het rukkie terug gepraat, hy was op die mannekamp gewees, vir die van julle manne wat nie by die mannekamp was nie, hulle het gemis, stem jy saam? Absoluut. Ok, so Hubby, ek wil jou 'n paar vrae vra na aanleiding van daai gesprek, en die eerste ding is, jy het my vertel van sagte ware wat 'n mens kan help. En wat is die sagte ware se naam? Dis Covenant Eyes. Covenant Eyes. Nou ek wil net 'n paar sekondes hierop stil staan. Wat doen Covenant Eyes? Eintlik vreeslik baie, maar twee hooffunksies is dit filter en blok alle internetmateriaal wat internet content waarvan dit nie hou nie, gebaseer op jou ouderdomsbeperking wat jy kies. En dan stuur dit outomaties 'n weeklikse verslag aan 'n genomineerde persoon van al jou aktiwiteit op internet. En dit sluit in goeie soos jou Play Store en Steam en Battle.net en al die game goeie so. Okay, verstaan ek reg. Met ander woorde, hy gaan my rekenaar hou hy dop, my selfoon hou hy dop, my tablet, wie ook al daai ding opgestel het, hou alles dop. Okay, nou kan ek om dit seil as ek dit op my rekenaar het? Kyk, as jy nou ou gaan challenge of hom sê, hack it, nou is daar baie slim mense daar buite wat dit seker sal regkry, maar ek, as 'n professional in rekenaars, ek kan nie sien dat dit moontlik is. Want jy's 'n programmeerder en jy sê vir my, kyk, ek dink nou nie hier's
Ek as ek die woord high-tech ouens hier kan gebruik, nou dink ek nie allemaal van ons dit kan ek nie. Okay, vir wie is hierdie sagte ware goed? Ek dink persoonlik in vandagse tyd moet alle kinders en tieners wat 'n selfoon of 'n slim smart device het, moet so iets op sy toestel hê. Om myself te beskerm en dan ook enige iemand daar anders wat soos ek wat ek leef op internet. Ek werk laat om jouself te beskerm. So install so iets om net jouself veilig te hou. Okay, so verstaan ek reg. Ek kan dit vir my gesin opstel, nê? En ek kan my kinders so beskerm. Absoluut. Want ek gaan verslae kry. Ek kan vir hulle wat jy het ek dink daar's 4 of 5 verskillende verstellings. Ouderdomsvlakke, ja. Met ander woorde my klein kind, hy kan net Barney en Pooh kyk. Nee. Ongelukkig. Ek dink eintlik hy moet op die heel strengste wees, maar Ja. Maar my tiener seun kan ek 'n bietjie ouer stel. Hy kan daarom ek dink YouTube of so, ja. Ja, 'n bietjie YouTube of so. Okay. So en dis iets wat 'n volwasse man so kan gebruik, nê? Nee. Ja, absoluut. Ek meen dit is glad nie dit interfereer nie met jou nie. Dit hou nie. Jy weet nie daarvan nie. Dit is net daar. Ja. Wat kos dit? So die normale enkel lisensie is $12 'n maand. Dan kan jy dit op oneindig baie toestelle installeer, maar jy het net een profiel. En dan kan jy die familie account koop wat $16 'n maand is en dan kan jy vir elke familielid 'n ander profiel opstel met ander filterreels en so voort, ja. So die familie een is eintlik ideaal. Ja, en aan die ander kant Rian het deur die kerk gereël vir tieners en studente om ook spesiale pryse te kry. So as jy 'n tiener of 'n student is en jy wil jouself laat beskerm, praat met Rian daar agter. Ek dink Hobie, jy gaan na die tyd ook hier wees as iemand met jou wil praat oor die opstel daarvan. Ek persoonlik dink dis iets wat elke huisgesin behoort te doen, jy weet. Ek het dit nou al vir amper seker 3 jaar op al die toestelle in my huis. Dis net deel van my huis se Hobie, gaan jy koffie drink na die tyd? Ja. Okay, so onthou die gesig, né? Nee? Dankie Hobie. Geef vir Hobie 'n lekker hande klap. Bye. Okay, so die rede hoekom ons hierdie doen is, dis 'n baie praktiese manier om vir jou te help, om toerusting te hê om jou kinders te beskerm en om jouself te beskerm. Ek dink daar's baie waar daarvan die studente het nou klaar hierdie goed in plek en dit gaan oor hierdie ding van hoe kan ek myself reinig? Hoe kan ek op 'n plek kom waar ek seker maak ek beland nie in die moeilikheid nie. Nou daar's twee woorde wat ek dalk wil vir julle sê, is tweelingwoorde, die woord heilig en die woord reinig. Is eintlik in die Grieks is dit 'n tweelingwoord. Die een is, jy kan ook hoor hulle klink by dieselfde. Hagnos en Hagios. Die een is reinheid en die ander een is heiligheid. Nou heiligheid het te doen met God wat my afsonder. En ek wil hê jy moet hierdie ding verstaan, want die oomblik toe die Here Jesus aan die kruis sterf en jy die Here Jesus aangeneem, het die Here vir jou gesê, jy is myne. Sê vir die ou langs aan jy behoort aan die Here. Wel, dis as jy 'n gelowige is. So jy is geheilig in die Here, maar dan moet ek rein lewe. Ek moet 'n pad kies wat ek sê ek gaan nie myself besmet nie. Ek gaan nie myself, die van julle wat 201 gedoen het, 'n kat gaan nie na die modder toe nie. Nê? Nee, ek hou myself skoon in die Here. So dis 'n leefstyl wat ek kies. Nou dit is toets nommer 4. Voordat ek iets deel op Facebook, voordat ek deel op WhatsApp, voordat ek daarmee die Engelse woord engage, moet ek myself vra, is hierdie rein? Ek gaan 4 maniere met jou praat vanoggend en dis nie of nie, dis en. So as jy op jou raamwerk wil skryf en tussenin, dan gaan dit vir jou help om te sê, o, dis nie pick one nie. Dis vat al 4. Okay, het jy dit? Okay, so manier nommer 1 hoe ek kan rein lewe op die raamwerk is om onskuldig te wees. Wees onskuldig. En ek gaan 'n bietjie uitbrei, dit is eintlik 'n mooi teks. In Romeine 16 vers 19 sê, almal het gehoor van julle gehoorsaamheid, Paulus skryf aan die Romeine, hy sê aan die evangelie, ek is baie bly oor julle en ek sou graag wou sien dat julle alles weet van die goeie en niks weet van die slegte nie. En NIV stel dit vir my mooi, hy sê, I want you to be wise about what is good and innocent, onskuldig, innocent about what is evil. Nou daai onskuldigheid het amper te doen met, ek weet nie, as jy nou 'n kind was, toe jy nou 'n kind was, die eerste keer toe jy iets gehoor het wat jy nie moes hoor nie. Wat was jou reaksie? Ha la pa la, ha la la la. Ek gaan vir ma sê, en dan die ander gesê, klikkie back, hang 'n blikkie om jou, nou, jy ken daai, nie.
Nou, die onskuld is dit, dat wanneer jy iets hoor, dan skok het jou. Sê, ek kan nie glo wat ek nou hoor nie. Ek dink, ons leven in een samenleving, omdat informatie so vinnig op my rekenaar is, so vinnig, en ek kyk wie op netwerk ook net, hulle skroom nie om ons bloot te stel nie. Hulle hou niks terug nie, hulle geef jou alles. Jy kan video's kyk van half dooie mense, jy kan enig iets bar walgelik, en ek praat nie nou netjes van die verkeerde goed nie, ons praat van goed wat werkelijk gebeur het, en is in jou gezicht, en goed skok ons net nie meer nie. Goed, ons is beroof van alle onskuld. En dis hoekom ons moet versigtig wees, ek moet myself positioneer om onskuldig te wees. Ek moet myself so sit, en dis wat Hobie gesê het van die filters, wat ek filters in my leven moet sit, om seker te maak, ek word nie die hele tyd blootgestel, ek word nie gebombardeer met goed wat my denke skare maak nie, goed wat in die middel van die nacht in my drome kan uitkom, goed wat in my taalgebruik moet uitkom, ek moet myself onskuldig hou in die Here. Die psalmis sê in psalm 119 vers 9, hoe kan een jong mens sy lewe skoon hou? Wil iemand raai? Deur om te hou by die woord. So weer eens, dit gaan oor alles wat ek inkry. En as die mens nou een presentatie ding moet, wat is dit wat ek inkry? Wat is dit wat ek die hele tyd inneem? Help dit om my onskuld te bevorder in die Here? Of stel het my bloot en breek die onskuld in my af? So hoe ek die onskuld in my leven bevorder is om seker te maak, ek kry baie van die woord van die Here in, want dit is wat my laat groei na Christus toe. Dit is wat die kruis van die Here Jesus vir my werklikheid maak. Dis die ou gesegde wat ons die elke sonde van mekaar herhaal, junk in, junk out. David skryf in Psalm 19 vers 5, mag wat ek sê en wat ek dink, toch vir jou aanneemlik wees, Here, my rots en my verlosser. Kyk, so, wees onskuldig. Voer jou denke een gereelde basis van gesonde dieet. Maak seker dat dit wat by jou oë en by jou ore inkom, dat het in lyn is met waar jy wil uitkom in die Here. Pas op vir blootstelling aan hierdie goeders hier buitenkant wat jou geestelik siek maak en jou blootstelling goed wat die Here nie vir jou wil hê nie. Okay, so dis nommer 1. Wees onskuldig. Nommer 2. Hierdie is my gunsteling een. Verafskie wat sleg is. Romeine 12 vers 9 sê, verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Sien die eerste ene sê, wees onskuldig. So met ander woorde, ek bly weg van die verkeerde goed. Maar die tweede ene sê, ek moet een actieve afskie begin kry in goed wat verkeerd is. Goed wat verkeerd is, moet nie net, ek wil dit nie sien nie, maar dit moet een volgende stap wees om te sê, nee, hierdie goed is verkeerd. En hierdie goed doen skade. Dit moet rarig vir my afskuwelik wees dat er goed op die internet is wat my kinders kan laat skade lei. Dit moet vir my afskuwelik wees dat hierdie goed my siel kan beskadig. Ek moet aktief een besluit neem om te sê, hierdie goed moet vir my verkeerd wees. Nou, ek dink dat wanneer een mens sê, is een paar faktore. Eerstens, hierdie goed moet vir my afskuwelik wees, want, luister, as my seun sien, ek is besig met hierdie goeders, gaan dit ons verhouding laat skade lei? As my werknemer sien, ek doen hierdie goeders, gaan dit my getuienis diskrediteer? As die Here, wat die Here weet ek is besig met die goed, doen dit my verhouding met die Here skade? Alles hierdie gaan in, ek wil nie hê my verhouding met die Here moet skade lei nie. Wie van julle wil hê jou verhouding met die Here moet skade? Wie van julle wil 'n goeie verhouding met die Here hê die hele tyd? Daar's 'n paar hande wat opgaan, ek is bly. Ons wil dit hê. Daarom moet ek verafskie wat sleg is. Nou, ek weet nie of julle soos ek is, my vrou is 'n bietjie anders as ek. Nie, sy is anders ook, maar sy is anders. Kyk, wie van julle hou nie van asperges nie? Sien gou-gou hier so. Okay. Daar gaan nou meer wees. Wys vir ons 'n foto van 'n aspergedis. Sies. Ek het nie van asperges gehou nie, maar nou dat ek kyk, nou ook nog minder daarvan. Hoor julle, ek loop nie vir my asperges en sê, ek is sonder die versoeking van asperges nie. Nee, dis afskuwelik. Hoor julle, afskie. Die Bybel sê vir afskie wat sleg is. Ek doen dit. Ek doen dit. Dis maklik. Ok, so, maar nou kom ek wys weer. Jy gaan nie in Crazy Daisy instap in 'n bak gekookte asperges kry nie. Niemand gaan daar gaan bankrot speel. Jy doen nie so besigheid nie. Maar, as jy nou vir ons die volgende prentjie wys, Tiffany, dan, nou dis iets anders. Julle, ek is op Banting, en ek los my Banting toe tiks as ek dit sien. Ek het nie een probleem om te gaan. Dis een versoeking.
Jy weet, jy sal my nie die moeilikheid kry met asperges, maar met fudge, wys vir ons nog eene daarvan nie. Met fudge, kyk hierdie ene, Meksikaanse kakao. Nee, dis te vinnig. Meksikaanse kakao fudge, dit klink sommer Frans, al is dit Meksikaans. Ok, en dan die laaste ene, ek het nog nie ontbyt geëet nie, maar ek sal begin met dit vir ontbyt vir oggend. Lyk dit lekker. Ok, so, nou ek het nou vir julle iets gewys ter illustrasie. Nou ek het moeite gedoen om die lelikste bak spinasie dis vir jou te wys sodat jy kan verstaan hoekom ek nie daarvan hou nie. Asperges. Spinasie, asperges, selfde ding. Ek sien nie weet hoe probeer een van die twee nie. Ook my easy ding. As ek op 'n plek kom in my verhouding met die Here wat sê, Here Jesus, die prys wat U vir my betaal het aan die kruis, is so groot en is vir my so waardevol. Ek wil nie iets doen om skade te doen. Dan begin ek 'n afskie ontwikkel in sekere goed. Dit versoek my nie meer nie. Dit trek my nie meer nie. Ek kyk na hierdie goeders en ek raak kwaad as ek dit sien, want ek weet dit staan vir iets wat my wegrokkel van die Here af. Wanneer ek eers by die Here was, ek het sy goedheid gesmaak en ek weet wat die Here Jesus in my lewe gedoen het en sy kruisdood. Ek sien in my geestes oog, soos Paulus sê, ek het die Here Jesus, julle het hom sien afspeel asof hy gekruisig hang voor julle oë. En as ek daai ontmoeting met die Here Jesus het, ek wil nie, ek verafskiet die verkeerde dinge. Ek wil nie meer daar nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? Ek moet 'n aktiewe afskiet kry in dit wat my verhouding met die Here afbreek. Ek moet 'n afskiet ontwikkel in dit wat my getuienis laat skade lei. Ek moet 'n afskiet kry in daai dinge wat as ek 'n pad loop met hierdie pad, dat my kind moontlik daai pad kan volg. 'N afskiet. So, nommer 1, wees onskuldig. Nommer 2, verafskiet wat sleg is. Nommer 3, van hoe kan ek rein lewe? Die derde manier is, bly weg van die verkeerde geselskappe. Nou, dis eintlik waar 1 Korintiërs gaan. 1 Korintiërs, wat ons nou gelees het, ons lees in hy sê later aan in 1 Korintiërs 15 vers 33, sê hy, moet julle nie langer laat mislei nie, want slegte geselskap bederf goeie sedes. Slegte geselskap bederf goeie sedes. En in die vanoggendse teks, 1 Korintiërs 5 vers 7, het ons gesê, verwyder die ou suurdeeg. Nou daai suurdeeg waarvan hy daar gepraat het, is die mense tussen ons wat ons aftrek. Verwyder die mense wat jy weet, as jy saam met hom is, ek het 'n vriend gehad, wat hom die hele tyd in die moeilikheid lei. Weet, soos Dawid en Jonathan, maar dit was 'n slegte Jonathan daai gewees. En het hom die hele tyd in die moeilikheid gelei, hulle was so in alles. Maar weet jy, as hy Vrydag aan saam met hom gekerk het, was hy in die moeilikheid. En dalk het jy so 'n persoon in jou lewe, jy weet, jylle is onderduims stout as jylle saam is. En dis nie goed vir jou nie. En Paulus se raad is, ek moet hierdie slegte suurdeeg, moet ek uit die gemeente uit, ek moet dit uit my lewe uit, ek moenie saam met hierdie mense tyd spandeer nie. Ek wil jylle 'n story vertel, en wat ek jylle nou vertel, het regtig gebeur. Ek het 'n vriend, hy was in die Weermag gewees, in die 80s, so hy is 'n bietjie ouder as ek, want ek was nie in die Weermag nie. Wie was in die Weermag? Net sien. Wie weet hoe my R1 vast te hou? Okay. En hy was saam met hierdie bataljon en hulle was goeie vriende, hulle was deur dik en dun en hulle het 'n bietjie probeer kontak hou, maar weet toe dit nou. En toe WhatsApp uitkom, raai wat gebeur? Toe hy weer sien is hy op hierdie groep. En man, tussen het hy regtig tot bekering gekom. Die ander ouens nie so nie. En julle kan nou dink wat het in die Weermag gebeur. So wat hulle deel 'n bietjie vuil grappies, 'n bietjie krie grappies. En hierdie predikant vriend van my, hy kyk na die goed en eintlik hy onthou die goeie dinge saam met hierdie vriende, maar dis nie meer hy nie, maar hy bly maar stil. Nou julle daai passive aggressiveness waarvan ons gepraat het, as jy sit het jy neem net deel. Eintlik neem jy net so deel soos die ander, as jy tik dit net nie. Jy neem deel, maar jy tik dit net nie. So hy lees die goed en dan dink hy, hy lag skelm in sy mou vir die grappies en maar hy het sleg gevoel daar. Hy het regtig sleg gevoel daar en die ding het aangehou vir 'n paar maande waar die grappies deurkom en dan trek hy maar net sy skouers op en hy gaan maar aan. Dis nie wat hy wil hê nie, maar hy onthou die goeie dae saam met hierdie vriende. En eendag toe deel een van die groep 'n tannie na Eva gewaad op die WhatsApp groep. En natuurlik skrik hy om toe vrek. En hy verlaat die groep. Maar wat hy nie geweet het nie, is WhatsApp laai die foto's in sy fotogalery. En die tannie gaan sit en hom heel gemaklik daar in sy fotogalery. En sy vrou wil toe deur foto's gaan wat hulle geneem het op die vakansie en raai waar kom die vrou op?
op een ander tannie. En jy kan denken wat so 'n ongemakkelijke positie was hierdie predikant om vir sy vrou te verduidelik wat maak hierdie tannie op sy foon. Gelukkig het sy karakter vir hom getuig. Maar dit wys het vir ons weer eens hoe verkeerde geselskappe my kan aftrek, hoe verkeerde geselskappe my in die moeilikheid kan bring. En ouens, dis hoekom ons as kinders van die Here, Paulus sê, dit beteken nie ons moet nou nie omgaan hê met mense in die wêreld nie. Ons moet met hulle omgaan, maar ons moet anders lyk as hulle. As hulle by 'n drinkpartytjie is en ek is daar, dan moet ek daar wees om die Here Jesus te verteenwoordig, nie om die wêreld te verteenwoordig nie. Ek moet nie sê, hoorie, julle kan 3 biere drink, kom ek wys vir julle word gedoen nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? Ek moet daar wees om Christus te verteenwoordig tussen my vriende. En as ek nie Christus kan verteenwoordig nie, dan moet ek myself uit daai geselskap verwyder. Want nie net doen hulle skade aan my nie, ek doen permanente skade aan hulle, deur om te sien hoe ek kind van die Here lewe. Ok, so dit is, hierdie is 'n belangrike ding, bly weg, as dit vir my belangrik is om rein te wees voor die Here, as dit vir my belangrik is, dan bly ek weg, van sites wat nie, wat, onthou ons praat nie oor die grys area, so ek hoef nie te sê pornografiese plekke nie, want dit is uit. Ok, maar ek bly weg van daai, kan ek die Engels woord gebruik, borderline plekke, ek wil niks meer daarmee te doen nie. Want ek is nou 'n kind van die Here. Weet jy, dit vat een prentjie, van 'n seun van 11 jaar, om vir die res van sy lewe te sukkel. Een prentjie. Dit vat een prentjie om jou vas te hou, en die duivel hak jou, en hy hou jou vir die res van sy lewe. Weet jy, ek het skokkende statistieke gekry, dat iets soos 40% van al die predikante in Amerika, alles word ons daar gedoen, sukkel met pornografie. Predikante, as die predikante daarmee sukkel, hoe moet die mense nie daarmee sukkel nie? Een prentjie is wat het vat. Een prentjie. Bly weg van die verkeerde plekke en geselskappe af. Ok, nommer 4. Lewe in die lig. Dis 'n doelbewuste keuse wat ek maak. In 1 Johannes 1 vers 7 sê, as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. Dis is soos in die lig lewe. As ons in die lig lewe en ons volhard daarin, die Here Jesus het ons skoon gemaak. Die Here Jesus het vir jou kom skoon maak. Hy het jou klaar in die lig kom sit. Ek en jy moet nou net daarin lewe. Ek moet nou seker maak, jylle, en hier is nie net 'n kwessie van lig teen donker nie. Hier is die grys areas. En vriende, ek wil jou mooi vra, identifiseer die areas in jou lewe waar jy in grys gebiede lewe en vra die Here om jou oorwinning te kry, want jy weet, 'n grys area is net een tree uit die lig uit. Grys area is een tree uit die lig uit, maar is een tree weg van die duisternis. 'n Grys area moenie beskou word as, jy weet, ek is eintlik okay, want ek sien nie donker nie. Dis eintlik net een tree weg van moeilikheid. En dis hoekom ons die Here moet vra om ons te help. Paulus sê in Efesiërs 5 vers 8 tot 9, en dit bemoedig ons en dit spoor ons aan. Vroeger was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense vir die lig, want uit die lig kom voort wat goed is. Ek wil afsluit met hierdie laaste gedagte en dalk nog 'n vers. Vriende, dit moet vir my 'n prioriteit wees om skoon voor die Here te lewe. Dit moet 'n prioriteit wees vir my in my lewe om seker te maak dat dit wat binne en dit wat buite aangaan is, gesinkroniseer is met dit wat bo aangaan. Dit moet 'n prioriteit wees vir my dat die manier hoe ek met die internet omgaan, met my WhatsApp en my Facebook en al hierdie goeders waarmee ek betrokke is, hoe ek daarmee omgaan, dat mense nooit na my sal kan kyk en sê, ag, maar weet, dis dan wonderlik, dis die pad wat ek kan stap. Ek moet nooit daai skade kan doen nie. En vanoggend wil ek nie 'n las op jou kom laai nie. Ek wil vir jou kom uitdaag om die Here te vertrou om te sê, Here, ek wil in lig lewe. Want sien in Johannes 5 staan daar, dat ons met die Here se gebooie gehoorsaam en sy gebooie is nie moeilik om te gehoorsaam nie, want hy gee vir ons die Gees. En as jy vanoggend hier sit en jy het 'n oortuiging in jou hart van jy wil dalk 2 of 3 veranderinge bring, dan is dit die Heilige Gees, want jou vlees sal dit nie doen nie. Hoor nou mooi wat sê Jesaja 1 vers 18. Dis die Here wat praat. En dalk sit jy vanoggend hier en daar's iets nie lekker nie en jy moet dit nog uitsorteer, dan sê Jesaja 1 vers 18 vir jou: "Kom tog, dis die Here wat praat. Laat ons die saak met mekaar uitmaak," sê die Here. Al was jy skarlakenrooi van sonde, Here sal wit word soos sneeu. Hoor jy, die Here maak ons skoon, hy maak ons rein. Al was jy purperrooi, Here sal wit word soos wol. En dis wat die Here se hart is vanoggend vir jou. Die Here loop nie met 'n stok en wil jou vanoggend bykom nie. Die Here loop vanoggend en hy sê, kom my kind, ek gee vir jou hand. Vat my hand, kom ek wil vir jou help.
En daar sit jy vanoggend vas en daar het jy nodig wat Herbie vanoggend gesê. Ek wil jou vra, daar moet jy met Herbie gaan praat om vir jou en jou kinders te beskerm. Daar het jy nodig om iemand vanoggend mee te praat en ons gaan vanoggend weer ons bidders hier voor hê en ek wil hê jy moet as jy behoefte het aan 'n gebed, dan moet jy vorentoe kom want hulle wil saam met jou kom bid om saam oorwinning te kry. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie dat U ons kom roep vir 'n hoër roeping as hierdie wêreld. En Here, vanoggend op hierdie boodskap van reinheid, kom help vir ons, Here, dat ons dit ernstig sal opneem, dat dit nie vir ons 'n opsie sal wees nie, maar dat dit vir ons 'n prioriteit sal wees. Here, vanoggend kom vra ons. U weet wie sit vanoggend hierso en wie sukkel met hierdie ding van om op groepe te wees wat hulle voel hulle kan nie verlaat nie, want maar ook gaan goed aan wat hulle weet strook nie met hulle getuienis nie. Here, U weet wie van ons sukkel daar op plekke wat ons weet ons moenie wees nie, maar ons is daar. U weet wie sukkel vanoggend hier en is betrokke by vriende omdat dit hulle enigste vriende is. En hulle is bang om hierdie vriende te los, want as hulle hierdie vriende los, het hulle geen vriende nie, maar hierdie vriende trek hulle af en hulle weet in hulle hart hulle moet hierdie vriende vereers totsiens sê. En ek kom vra dat U deur die Gees, Here, ons oë sal rig op die Here Jesus. Want ons oorwinning lê in die krag van die Here Jesus. Ons oorwinning lê daarin dat die Here Jesus het vir ons aan die kruis gesterf. En dit was nie 'n goedkoop prys nie, dit was 'n duur prys. Maar omdat Christus gesterf het, kan ons opstaan. Omdat Christus opgestaan het. Kom seën vir ons vanoggend. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Terwyl ons regkry om die oorwinningslied te sing, staan saam met my op, want dis ons het oorwinning in Christus. Miskien moet jy dit net weer vir die ou langs aan sê voordat ons hierdie sing. Jy het oorwinning in Christus. Jy hoef nie te sukkel met die ou dinge en die ou verlede nie. Jy is, sê saam met my, jy is 'n oorwinnaar in Christus. Sê dit weer, jy is 'n oorwinnaar in Christus. Dankie Kenny.